Elke maand is een maand minder wat ek hoef te stres oor finansies. Ja, daar is nog challenges, dis normaal. Ek het vir my eie aanlyn besigheid begin wat my help om minder oor maandeinde te stres. Ek is nog nie op my punt wat ek kan sê ek stres glad nie oor maandeinde nie, maar ek kan wel sê dit is alreeds 'n verligting. En alles wat ek in hierdie besigheid leer, jy sien, dit help jou mind. Dit help jou om anders te dink. Dit help jou om anders te sien in die lewe. Dis soveel positief. Hulle boost jou. Daar's tot mindset training vir die dae wat jy regtig net 'n bietjie afvoel. As jy reg is om jou lewe om te draai, nie net jou finansiële omstandighede, maar jou mindset ook. Want stinking thinking is a real thing. Wanneer die lewe druk, al wat jy sien is the stinky stuff. You don't smell the good stuff anymore. Nou hierdie besigheid kan jou nie net finansiële vryheid gee nie, maar dit gee jou ook mentally kos wat jou gaan help in die lewe vorentoe. So as jy op my breekpunt is, kom vir my breekpunt hieronder en ek gaan vir jou wys hoe jy ook jou lewe kan omdraai, want dit is moontlik. Maak nie saak hoe oud jy is, hoe mooi jy is, hoe lelik jy is, wat jy van jouself dink nie, hoe camera shy jy is. You can do it. You just have to believe in yourself.